Goeiedag julle, my naam is Johan Kokemoer van die skoolondersteuningsentrum. Ek maak net vinnig vir julle 'n klein tutorial hoe om te registreer, wat om te verwag en wat gaan gebeur, sodat julle gereed is môre die 15de April om 1400 uur om Santos in te skakel. So meeste van julle het 'n skakel gekry of deur e-pos of via die Facebook platform. So al wat jy doen is jy klik eenvoudig op die skakel. Die skakel sal jou neem na 'n registrasieblad, waar jy dan al jou besonderhede intik. Ek gaan nou net 'n paar FOP besonderhede intik sodat jy die gedagte kan kry. Goed, en dan my ID-nommer. Dis nie regtig my ID-nommer nie, sy nommer is dit, maar jy kan ook 1 2 3 4 5 6 intik. As jy nie een het nie, na se dorp Pretoria, dan my tipe skool is GS vir gekombineerde skool. My selfoonnommer is 082020, wat ook al. My posbeskrywing is die hoof, want ek is die enigste personeel wat by my skool, en my provinsie is Gauteng. Goed, nou klik ek op registreer. En dis so eenvoudig soos dit. Dan gaan ek vir jou vra of jy 'n robot is. As jy is, moet jy verkieslik nie die webinar bywoon nie. En dan kan jy registreer. Okay, goed, sodra jy geregistreer het, dan gaan hy vir jou so 'n skermpie opgooi, en dan as jy op 'n selfoon is, lyk dit 'n bietjie anderste. Maar al wat jy dan hoef te doen is jy kan dit insit by jou kalender. Wat hierdie deel is, of jy kan hierdie skakel klik. Maar hom klik jy eers nou môre 13:55 net voor die webinar. Okay, goed. So hoe lyk dit dan? Wat gebeur dan? So dan stuur Zoom vir jou. Dan stuur Zoom vir jou 'n e-pos, en die e-pos lyk soos volg. En dan kan jy net intlik klik hier to join. En dan as jy nog nie Zoom afgelaai het nie, sou ek voorstel dat dit nou die tyd is om Zoom af te laai. Moet dit nie môre net voor die webinar doen nie. Andersins gaan hy net vir jou vra om dit deur middel van Zoom oop te maak, en dan gaan jy in die webinar in. So in die webinar gaan jy nie kan praat nie, jy gaan net kan luister en kan sien. En dan wil ek hê jy moet seker maak jou klank is aan. So as jy by speaker gaan, dan maak jy net seker die speakers is geselekteer. As jy nie speakers het nie, dan gaan jy net same system kies, en selfs met video. Maar video is nie nodig indien jy dan net die webinar wil besigtig nie. OK, goed. Julle gaan môre dan gaan julle kan vra, maar ons sal daardie gesprek dan môre verder handhaaf. Sterkte, laat weet as julle enige uitdagings het, en ons is verskriklik opgewonde om dit hierdie ervaring saam met julle te geniet.